Fiesta on OFM, the sound of your life. Ons het verlede jager in studio en ons het 'n perskonferens wat ons nou hier opgestel het om te kyk of die tips wat aan die Cheetah span gegee is 'n paar weke gelede nou werk. Maar jy gaan ook 'n bietjie met improvise want omdat hy nou een arm missing het, sy linkerarm is beseer, staan Sukses nou agter hom en sy is nou sy tweede arm. So laat ons hierdie storie begin. Sukses, jy kan nou maar verduidelik links en regs soos wat jy wil. Loot, ek wil vir jou sê baie baie welkom hier by die perskonferens. Is 'n nice hemp wat jy aan het. Waar het jy die ding gekoop? Ag, ek het hom sommer al by die Cheetah winkel. Hulle het nie ons het nie genoeg my kit, my hemp het geskeur. Okay. En toe gaan ek sommer Cheetah winkel toe. Okay, lekker. Sê ek nie, ek gaan sommer vir een keer help daar. Is die stoel gemaklik? Jy's 'n baie lang ou. Die stoel is okay. Ja, so right. Ek voel ek kom vir my beter stoel gegee het, maar dis fyn. Die lengte is in jou familie daai. As jy beseer is, vergeet almal anyway van jou. Ja. Nie worry nie. As it does. Jy's nie die enigste lang in jou familie. Jou ma's ook blykbaar lank. Hoe lank is jou ma as jy? Ja, sy's lank. sy is lank vir 'n vrou, hoor. Sy kon definitief WNBA gespeel het. Okay. So die toekoms al gehad, ja. Okay. Ja, lekker. Die bulle. Bulle is die volgende game vir die Cheetahs natuurlik. Sê vir my, is die bulle goed? Hou jy van die Bulls? Oh, kyk, my pa het so ding gehad waar hy altyd gesê het die bulle is nulle. Die bulle is nulle. Ja, dis my pa was 'n groot WP ondersteuner gewees. So, ja. Okay. As jy moet kies tussen verskeer word deur 'n leeu of 'n 1 minuut gesprek hê met 'n Bulls fan, wat sal jy kies? Verskeer deur twee leeu's. Die twee leeu's. Mm. Okay, goed dan. Sê vir my nou, is 'n baie fisiese game ook rugby. Waar in jou gesig wil jy nie raak geskop word op 'n rugbyveld nie? Die neus. Neus is baie sensitief en dan begin 'n ou se oë traan. Ja, en jy lyk sag en dis net nie lekker nie. Dis nie cool nie. Okay, 100%. Hoor jy Loot, dankie. Ons gaan nie meer van jou tyd mors nie. Ek wil net vir jou ook sê, julle speel so goed hier. So gee vir jouself 'n lekker handeklap. Ek dink julle doen great. Thanks. Baie dankie. Okay, lekker. Uitstekend. Wat ek sukses van gemaak. Ja. Dat was 'n groot sukses. Only on OFM. The sound of your life.